sulke wanpersepsies geskep deur die sosiale media, deur ander organisasies, deur ek wil amper sê deur individue wat die boere teen die jonge gesien het as 'n vyand van die boerevolk, as 'n verdeler van die volk. As ek vir julle moet sê wat ek al genoem het, ek was in 'n eerste tyd as ek 'n liberalis. Ek was 'n nasionale intelligensie agent en ek was 'n verregse ekstremis. Dus ek weet self nie meer waar pas ek in, is ek regs of is ek links of is ek dan net neutraal. Maar uit my loopbaan van 25 jaar in die Suid-Afrikaanse politiek probeer ek altyd kyk na die goue middelweg van hoe om enige situasie te hanteer. Ons word elke dag gekonfronteer met misdaad. Dis 'n gegewe, dis iets wat ons nie van ons kan wegkom. Dis dinge wat ons nie kan beheer nie. Maar ons kan onsself in staat stel om as die man van jou huis, die pa van jou kind, die vrou van jou man en die ma van jou kind in staat te stel om ten minste jouself te beheer. Om dit te kan regkry, moet jy daarom soos by bloedregie, ons het 'n ryk geskiedenis van revolusies en oorloë van die vroegste 1800. Toe die boere kwaad word vir die Engelse verdrukking, toe sê hulle ons gaan die binneland indol. Hulle pak hulle bou hulle posse daar. Hulle span hulle osse en hulle gaan die binneland in. En op hulle pad is hulle gedurig gekonfronteer deur vyandige organisasies. En ek dink die klimaks hiervan het ons gesien by Bloukrans. So 159 vrouens en kinders en mans in totaal vermoor is deur wat ons in vandag se terme noem waansinnige horde. Want die waansinnige hordes wat ons sien in die stede in die Noordwes provinsie, in die Wes-Kaap provinsie wat dreig om blanke woongebiede in te val, is niks anders as die impie wat in 1838 die laar by Bloedrivier aangeval het. Maar jy sien, hulle het ook hulle tydsberekening was van so aard dat ons nie anders kan as om hulle in 'n kategorie van lafaards te plaas. Hulle sal nie oor dag na jou toe kom waar jy hom kan sien aankom. Hulle kies 'n tyd in die nag om by jou huis in te kom en die privaatheid, jou privaatheid te kom, die veiligheid van jou privaat plek binne te bring en jou dan daar te kom intimideer of jou doodmaak of aanval en jou van jou toe te beroof. Nou is daar die hele kwaai opgeskop op die internasionale arena en by ons eie nasionale regering oor hoekom die blankes 'n standpunt inneem en sê hierdie volksmoord aan die groep. Terwyl ons weet, dit kom uit die geskiedenis uit, dit kom vanuit die verlede uit. Dit kom vanuit 'n aanloop uit van die skending van ons regte in hierdie land waar ons nommer 1 toe hulle oorgevat het in 1994. Wat het hulle gedoen? Hulle die wit man een kant toe geskuif. En affirmative action wetgewing op die tafel neergesit en jou wettig van jou werk beroof. Dis wat hulle gedoen het. Hulle het wetgewing neergesit en gesê in 'n bepaalde departement moet daar 'n verteenwoordiger wees van die bevolkingssamenstelling in die land. In my tyd in die polisie was dit 'n 90% swart verteenwoordiger en 'n 10% wit verteenwoordiger. Toe hulle later verder gegaan het en gesê kleurlinge en indiërs
pas nie in by die 90%, jylle word een deel van die 10%. So jou kans as 'n wit man om 'n werk te kry, of om bevordering te kry, of om 'n aanstelling binne in jou departement te kry, het feitelik zult geword. So het ek die situasie dopgehou, terwyl ek nog in die polisie was, en het ek gesien hoe die Ooskaap verhaal, toe hulle polisie hoofkantoor skuif van Bishop, van Port Elizabeth af, Bishop. Hoe die samenstelling van die kantoor geval het van omtrent 'n 70-30 verhouding na 'n 99 swart 1% verhouding. As jy in die wandelgange van die provinsiale hoofkantoor gaan loop, dan moet jy mooi kyk om 'n wit gesig te sien. Jy sien hom nie. En so het hulle ons agter die blad van wetgewing verkrag. En toe kom ons agbare president Cyril Ramaphosa en hy maak 'n aankondiging enkele dae nadat hy ingelyf is as die president van die Republiek van Suid-Afrika, waar hy met die eed gesweer het om die nasie te dien. Met sy een hand op die Bybel maak hy openbare aankondiging en hy sê, ons gaan nou land en grond vat van die wit man sonder probleem. Wat aan jou behoor, wat jy hard voor gewerk het, wil hy vat, en hy wil dit swart mense wat nie daarvoor gewerk het. Terwyl ek hier afry van Tony afry, as wat hy hierdie pakkeskamp by hier net voor te stel, dink ek by myself, as elkeen van daai ouens wat daar werk, en ek is die poligraaf bedryf, en as ek 'n ou poligraaf wat by 'n myn werk of 'n fabriek werk of by 'n plaasboer werk of in 'n industrie of in 'n besigheid werk, en ek vra vir hom waar bly, dan sal 90% van hulle sê dit bly in die swart kerk. En ek laat my nie vertel dat daai mense wat daar bly nie werk. Dit almal werk. Jy ry mooi kar, die meeste van daar sit hulle like dishes by hulle sets op en maar. Maar hulle stel nie belang om geld uit te haal en te belê in 'n stukkie grond of om geld te belê in besigheid of in eiendom. Dis wat hulle net te veel. En dit is hoekom jy organisasies gebore gesien word, dit is die Blackfish, Blackfish en die Economic Freedom Fighters van Julius Malema, waar hulle gesê het, ons sal dit wat die wit man moet bloedgeld gekoop het, sal ons vat vir onsself. Ons is nie bereid om hard te werk, daarvoor te betaal met spaargeld wat ons vir lang tyd reg sit, of om 'n lening by die bank te gaan maak en daai verband terug te betaal. Dit stel nie daar belang. Dis wel te gemaklik. En dis nie rassisties en goed dat ek vir julle sê nie, dis die feite. Want dit sit ons onder druk. Want as ek gaan slaap in die aand, moet ek eers sorg dat my binnendeur, my buitendeur gestel is, dat my honde op wag is en dat die elektriese heining geaktiveer is. Om hom wat my goed wil vat, buite te bring. En hier wat ons wil geskryf, want saam met al hierdie gemors wat ons sien by die plaaslike bevolking, loop daar 'n baie groter prentjie. Dit wat ons noem die nasionale demokratiese revolusie, wat eintlik 'n revolusie is tussen magte van die wêreld, die weste en die ooste, wat die situasie in die land misbruik, die geweld aanhits, die rebelle finansier, om wat te bereik, anargie te bereik, want dan stap hulle in as die oorwinnaars en hulle loop weg met die grondstowwe en hulle vestig hulle besigheid. So sien ons China inkom, die dun goue lintjie wat China van Rensburg gesê het,
wat ongesiens inkom en hulle kom vestig hulle kolonies. Hulle kolonialiseer Suid-Afrika effektief. Ek en jy as boerlinge van Suid-Afrika het nie dit se settingsdaad. Toe ons die Hitsmerk Boerelegioen begin het in 2016, het ek onwillekeurig betrokke geraak by mense wat my pad langs gekom het. En so het ons in strategiese alliansies gegaan met ouens soos Lusaf, twee Engelsmanne, wat saam met ons gaan ondersoek instel het oor die moontlikheid of die Kubahaal Kelvin Cornelius III, die aangestelde koning of die aangewese koning van die Khoisan, nie 'n wettige mandaat het om wel te doen wat hy doen. Ja, daar was 'n hele geskiedenis rondom dit. Daar stond 'n bankstelsel en 'n geldstelsel ontwikkel wat ons die sovereign genoem het. En ons het gesien hoe dat hulle ons onder die bus ingooi vir die geld opkoop. Dit is ongelukkig wat gebeur. Ons het strategiese alliansies met mense soos Toekomsfonds, die Hofmeyersorganisasie, begin ons ondersteun hulle in hulle wat hulle noem 'n leidelike verzet. Wat is 'n leidelike verzet? Dis iets wat baie klein begin, waar jy begin om die belangstelling van die mense wat geaffekteer is. En wie is geaffekteer in hierdie hele situasie in Suid-Afrika? Dis die blanke Afrikaner boer wat geaffekteer is deur herstellende aksie, wat geaffekteer is deur plaasboorde, wat geaffekteer is deur dreigemente van geweld teen 'n wit minderheid. Om daai strategiese alliansie te begin met leidelike verset, Wessel Basson en Marius Koetser het gegaan en hulle het 'n koppie in 'n boom opgehang voor Panyasa Lasopi se kantoor, die premier van die Gautengse onderwysdepartement. En dit het die aandag ontlok en dit het redelike weerstand van hulle kant af ontlok. En dit het die boerelegioen in staat gestel om 'n persverklaring uit te ry en vir Panyasa Lasopi en die minister van onderwys te sê: as julle 'n kriminele saak basis julle dreig om te maak, dan sal ons opdaag en vir elke rasis, swart rasis in hierdie land, 'n poppie ophaal. En ons sal hom 'n pynbol dan skiet as deel van ons gevoel van weerstand teen dit wat julle doen in hierdie land. Los Afrikaans uit. Los ons kinders in hulle skole uit. Hulle het julle niks gedoen. Dis ons boodskap. Los ons onskuldige burgers binne in woongebiede, binne in meentuiskomplekse, binne in plase, binne in plotte. Los hulle uit, want hulle het julle niks gedoen. Ons is nie julle vyand nie. Julle het van ons die boere julle vyand verklaar. En daarom sal ons alles wat die wet ons toelaat, inspan om weerstand te bied. En as ons dan met leidelike verzet begin en 'n al groter wordende momentum opbou wat ons noem 'n opmars na vrede, vryheid en veiligheid toe, dan sal ons dit inspan. En as ons dan op die punt kom om onsself met wapengeweld te verdedig, dan sal ons dit doen. Want ons weet, as die wit man begin saam staan, dan raak die vyandige organisasies aggressief. En dit sluit die Broederbonde en die liberaliste. Hulle hou nie daarvan dat die boere saam staan. Dis hoekom ek besluit het om volgende jaar die ekstra myl te loop. In elke dorp hierdie tipe boodskap te gaan oordra. Die offisiere van die boerelegioen soos een man saam te snoer, want dit gaan nodig wees ter wille van ons oorlewing. Die leiers op die grond wat moet by mekaar staan om die volgelinge by mekaar te bring. Maar hy het ons vertel, ons het hulle gaan kuier. En hulle het ons vertel dat hulle die mense ingebring. In klein goed, klein goedjies wat maak dat mense kwaad word vir mekaar. En ons sal moet leer om ons oë en ons fokus
op die bal te hou en van klein goedjies te vergeet. Ek was in 25 jaar kan ek nie die bevelvoerders wat vir my bevel gevoer het op een half doen wat jy van gehou het. En as nie een standvastige, stabiele bevel het beheers dit sê, dan ons mekaar doodmaak. Ons gaan mekaar opgeef. Ons gaan mekaar vernietig. Dis ek kom daar met het erg. Dis ek kom daar met het bevelstruktuur. Om een ander reden. En die bevelstruktuur beteken nie, ek is nou die kolonel, en ek is nou een dictator. Dit is niks anders as een goeie herder. Dit is niks anders as wat Jesus Christus vir sy disciples was. Dit is niks anders as die by mekaar maak, die skaapbond, van die skaapbond by mekaar maak, en hulle opleid, voorlig, toelig, sonder ophou, aanhoudend, deurlopend. Dit is ons job. Abraham sal moe vir my boodskappe, want my boodskappe het al keer dieselfde kant. En ek het vir myself gesê, ek wil hierdie boodskappe aan mekaar bring, tot die kooi drop. As ek in die ouse oog kyk, dan wil ek weet, die kooi het gedrop. En as die kooi gedrop het, dan is ons op dieselfde plaas. En jy kan van vrouw van dit betek hier opnoem, die nationale uitvoerende komitee. Die manne vat mekaar. Dis nodig, mens moet mekaar vat. Maar jy, daai, dink wat jy mekaar vat, moet nie veroorzaak dat jy nou op daai werk van die dood. Dit moet nie gebeur. Dit moet nie gebeur nie, want in die oorlogssituasie is dit vandaag. Ons moet nou al leer, om verdraagsaam te wees, te verstaan, te sif wat jy vat en weg te gooi wat jy nie vat. Maar moet nooit die persoon veracht. Moet nooit die persoon een kant toeskyk. Moet nooit die persoon wegskyk. En nog belangriker, moet nooit die organisatie wat vir jou in staat gestel het om een leier te wees van leier. Want dis wat ons doen. Ons kweek leiers van leier. Dis wat Jesus Christus gedoen het. Toe hy op die stand geloop het, en hy het by Simon Petrus gekom, en hy het vir hom gesê, volg my, Simon Petrus alles gelos. Daar was verraaiers onder hom, Simon Petrus was een van hulle. Maar toe die drukkoker begin kook, toe verloor hy om 3 maand. Voor die handen. En dit sien ons elke dag, neem my Abri, kan altyd doen. Die boere legioen in sy lippe steek word, nie oor hieroor of daaroor, omdat die boere legioen vir bepaalde manne, bepaalde organisasie, een bedreiging in. Ons het een jaar en een half begin, terug begin, as een ritsmerk, enkelijk in 2016 begin as een ritsmerk. 2017 april maand het ons ontwikkelende organisatie. November 2018 het ons een amtelike structuur geword, een non-profitable company. Wat een registratie nodig het, en wat nou wetak kan fondse genereer, en wat nou wetak kan salarisse betaal, en al wat. En dit het vir baie van die organisaties wat al 8-9 jaar lang kom. En als bedreigingen, en ek kan dit verstaan, maar ons is standvastig in ons visie, en ons is standvastig in ons visie, en ons weet waarom ons op pad is, want die visie kom nie van die sag van sy af. En hoe meer ek het vir jou gesê, wat het voor daar jou is, want daar waar die koin gedrop het, daar verstaan hulle. Ons dit kan volg en die verraaier in jouself kan aanspreek, want elkeen van ons het een zwart hond en elkeen van ons het een wit hond. As ons die zwart hond in onszelf kan exorteer en ons kan afjaar, die aapie wat op jou skouwe sit en allerhande mond in jou oorlog is, kan exorteer en jou oog op die bal hou, nie oog op die
Isaac van Sailor of Abraham Groenewald of op Daniel Groenewald. Hou jou oog op die bal, op die einddoel. Dan gaan hierdie goed wat hy doen wat nie vir jou lekker is nie. Hierdie goed wat Isaac van Sailor al weer gesê dat hy nou by die Kuba die vreemde woord gaan kryter. Dan gaan dit nie vir jou belangrik wees wat jou oog is op die bal, op die einddoel. Want is ons op pad? Geen draad. Maar. Ek het een ontelbare menigte van ons mense, verslawe mense, voor my. Ek was self deel van dit. Ek het gevra, Here, wat sê ek vir die mense? En dit wat ek nou met julle doen, is die opdracht wat ek gebruik. Moenie gaan toespraak is krijg nie, moenie gaan Google nie, moenie gaan dis nie. As jy voor die mense staan, dan sal die stem kom en hy sal met jou praat. En ek raak met die keer stil, en dink jy ons ek dit nie om te sê nie, maar ek mag geluister. Jy is weer geboren, hè? Sê jy ervaar jy goed met Jesus, dat jy volk. Dis wat ons saam doen. Dis wat ons op die einde van die dag kan saam doen. Dis wat ons in staat stel om op een geloof te wees. Ons in Joel staat het, waar al 300 mense opgedaag het, die stadion van, die schoolstadion aan te volgen sê gestaan, waar die HP weer ooit had. Ons groep die broer die in ouwe straat was in staat gestel het om ons goed te buiten. Die boer op sy knie te demonstreer en vir die Heere te vraag soos wat die laat my boete vir die Heere te vraag. Heere help ons. Ons kan het. Ons kan ons achtergrond en ons kan ons denke inspannen, ons kan ons kennis inspannen. Ons kan al wat die dinge bou en ons kan al wat die dinge probeer by mekaar kry. Ons kan probeer om wapens te vergaar. Die einde van die dag is dit sekundêr, want kom ek sê nou vir jou, as die leier van die boere die doen. Die dag as ek moet sê, ons aanvaar die uitdaging van die oorlog, dan wil ek weet ons is geestelik, sielkundig en visies voorberei. Anders sal ek dit mooi doen. Intussen is ons aan die rechterkant van die wet besig om actief ons mense voor te gebruik. En as allemaal geluister het van die begin af, dan was ons nou al 4 miljoen mankes paraat te weet, dan kom ons waar hulle sê, kom, ons is hier. Ons is hier. Ek sit daar om te dink dat die dorp goed geval van God. Dus sien hoe die dorp veel ouwe sy mandjies is al gepakt. Ek het probleem met ontrek. Dit is rechthard, dit is nie deel van my mondering. Dat is nie vir 25 jaar in die komiese deel van my mondering. Ek het tot die een dag vir krimineel weg. Ek was al so stoksel alleen te sê met ons in het gehoord dat my man gestaan. Die laaste ding wat ek wil sien, is dat my mense, die mense van my asem, die mense van my bloed, weghardloop as een swart horde op een woongebied afstorm, met AK-47. Die laaste ding wat ek wil sien. Wat ek graag wil sien, is dat die manne onder bevelend beheer, gepositioneer word, elkeen gewapend, elkeen precies weet wat hy moet doen. En vir hy wil te sê, trek jy. Skiet die eerste skoot, want dit is nie in ons aard. Dit is nie in ons aard. Ons is nie oorlogsigtige type mense. Ons is vredebaar. Maar kyk na enige plaasboer, hoe behandel hy sy volk. Die vreemdelinge in sy poort. Want hy weet daar staan geskrywe, God het 'n gruwel daaraan om die vreemdelinge in jou poort te verdruk. Dit staan geskryf.
soos wat jy self behandel wil word, dan sal jy geseën wees. En ek wil met julle sê, hier is geseënde boere in hierdie land, wat kos produseer in hierdie land. En die mense wat hulle moet ondersteun is die owerheid, en die owerheid wil hulle grondplan. Wat 'n tragiese dag. Wat 'n tragiese dag toe die president sy mond oopmaak en hy sê, ek gaan die Witman se grond vat. Besef hy nie wat hy besig is om te doen? Besef hy nie dat die land binne 'n jaar nadat hulle dit begin doen het, in hongersnood gaan verval? Besef hy nie dat die armoede wat nou heers, 100 maal erger gaan word, dat mense mekaar gaan begin eet nie? Dis wat in Zimbabwe gebeur, dat hulle rotte op die straat moet verkoop net om kos te kry. Dis 'n tragiese dag. En ons moet nie verwag dat die internasionale gemeenskap ons betrokke geraak het tot ons dag. Ons was saam by die Verenigde State se ambassade om die versoekskrif en die petities te gaan later. Ons was daar. Maar diep in my hart weet ek, ons gaan nie optrek nie by die land. Ons moet van binne af gesond word. Ons moet van binne af sterk word. Ons moet van binne af 'n weermag bou. God se weermag bou. Want as God se weermag op parade kom, dan gaan dit anders doen. Waar is die oorwinning in die saak? Wat is die oorwinning reeds vandag? Maar solank ons nog aan die defeat syndroom ly, ons het defeated people. Solank ons as defeated people gaan funksioneer in die land, en moet hier en daar 'n tantrum met regiment probeer gooi, en hier en daar sê, ja, ons bring nie aan, jy weet, daai houding het. Solang sal ons die pieters nie oorblik. En as jy ons omkryg, praat hy oor wedergeboorte. En al sy boodskappe, en die duisend hoeveel boodskappe wat hy nou al gebring het, praat hy van wedergeboorte. Dis die boodskap, wedergeboorte. Wat is wedergeboorte? Dit is eenvoudig wat ons sê. Dit is so maklik dat 'n kind dit doen. Vertrou met jou hele hart en met jou siel en met jou gees, dis die eerste gebod in jou God. En hoe manifesteer dit? Dis hoekom hy gesê het, daar is net twee gebooie wat in die Nuwe Testament is. Hoe manifesteer die eerste gebod? Horizontaal. Jy sal jou naaste lief hê soos wat jy jouself. Dis niks minder en niks meer wat ons nie moontlik kan probeer doen. Is om naaste liefde te kweek en daarmee saam leierskap te kweek waar jy as 'n brigadier voor kolonelle, voor kommandante, voor majoor, voor kapteine en luitenante en liefde bevel en jou kolonels en jou kommandante in staat stel om 'n leier te wees volgens halwe potensiaal, volgens jou volle potensiaal, volgens dit wat die boere regering in jou gedeponeer het in terme van vertroue toe jy as 'n kolonel aangestel is of as 'n kaptein of as 'n luitenant of as 'n majoor aangestel. Dis hoekom ons sê, daar is nie so 'n ding soos vlakke eintlik. Daar is 'n struktuur vir die administratiewe doel. Die luitenant in die boerelegioen is die belangrikste rang in die boerelegioen. Die luitenant. Hoekom sê ek so? Want die brigadier laat die werk doen. Daai luitenant is die ou wat in die woongebied ingaan en met die burgerlikes kan kontak maak.
Vir die ouens wat geen opleiding het, wat niks weet van die bedreiging af, wat nie eens nuus kyk nie, wat in 'n kerk behoort nie, wat in die politiek niks wil gedoen het, te doen het. Hy is die ou wat ingaan in daai woongebied en die mense by mekaar maak en sê, kom luister wat ons vir julle op die tafel het. Kom neem deel aan die boerderie te doen. Nie vir my nie, vir jou te help.